Hallo kijkers by die huis, ons is vandag op die Vaaldam. Ons gaan kyk of ons bietjie baberiks op vlieg en kunshaas kan vang. Ek is saam met Johan, my broer, en Johan die tandarts. Ons gaan kyk of die tandarts die baberiks 'n bietjie tandpyn kan gee. Ek wil net sê hierdie is 'n baie secret spot. Ons is geblinddoek en in die kar gesit en tot hier gery. Want ja, dit is so 'n geheime spot. So moet asseblief nie vra waar hierdie spot is nie. Dis by die Vaaldam. Dis al wat ons kan sê. Aan met die eerste piesang. Die een is bietjie beter. Die key is, jy moet nie hande was na hy gepiep het. As hy I like it when they're on. En hy klink nou oor. Bietjie beter as 'n piesang. Nou wil jy nou met jou dappel speel, gaan ek kyk of ek ook 'n dappel kan vang. Yes. Kyk, tweede baber. Ja, is nou maar 'n bietjie 'n groter een. Maar ons moet nog die tandarts op 'n vis kry. Tandarts is op 'n vis. Dis darm 'n baber. Hy's 'n kleintjie. Ja. Hey, hey, rustig. Lekker. Kom ek, my eerste baber op prop. Ons skep hom gou vir jou. Aangesien op jou. Daar is hy, eerste baber op prop. Skarp voor ons. Hulle kan baie moeilik wees, maar ek gaan een draai dip. Hier is daar. Baber papi. Ek sit tussen die graskarps. Toe kom sê 'n baber vir my hallo. Toe dip ek my vlieg net daar so 'n paar keer voor hom. Toe kom soek hy hom en ek is aan. Yes. Hierdie ding beklei nog. Is op my backing al. As hy graskarp. Okay, die tandarts gaan nie net die babers tandpyn gee nie, hy gee nou 'n graskarp haar tandpyn. Hy is aan met 'n graskarp, ek's aan met die baber. Lekker. As hy. Ja, so is al bietjie 'n beter vis. Ja, ek sal sê so 4 kilos. Dalk die grootste een is so ver. Want ek daai man gaan help met sy graskarp. Sy aan. Daar is my broer met 'n graskarp aan. Check it, die manne baljaar onder die graskarps. Check. Check hoe plat trek hy vliegstok. Hier is 'n paar groot graskarps hier hoor. Dis een van hulle hoor. Hier is 'n paar groot sterkte. Maar dis die lekker ding van die vliegstok, is 'n fight. Of het is nie die lekker ding nie. Ek soek 'n ding vir my tent. Fighting belt. Ja. Okay, Johan, wat het jy daar? Dis my grootste graskarp. Ja, hoeveel is dit? Hy is so 6.45 kilogram. Okay, op 'n vliegstok nog. Kom ons sê 6.5. 6.5. Daar is my broer nog besig met sy ene. Hierdie dink ek is een van die kleinere graskarps wat ons gesien het. Hy wil huis toe. Hier's 'n paar busse, torpedo's wat hier rondkroei. Dis hy, mooi man. Dankie baie. Ek is lyk my help net vandag vis skep. Ek kan nog my eie vis gaan vang, maar was dit die een wat ek geteken het? Ja. Daar was 3. Maar daar was 'n paar grootes hoor. Jesus, daar was 'n paar grootes. Yes, yes man. As hy, dipping for gold. Graskarp op die vlieg, amazing fight. Ding is in die backing en toe nog 'n bietjie 'n Kaaptagger gevang, 11 kilogram graskarp in die Vaaldam. Weer eens amazing fight, moerse lekker. Yes, bietjie oor na die prop. Oh, hoor net daar. Bietjie oorbeweeg na die prop. Die voel definitief soos 'n bietjie beter vis. Ook 'n paar kleiner vis sien braai. Cast ek na hulle. Lekker. Ek hoop net hy weer op die horison vir ons. Ek dink is definitief my grootste een vir die dag. Assai, is bietjie beter een. Ja, ek was noodgedwonge. Moes ek terug boot toe gaan want tandarts het sy vlieë afgebreek. En toe ek op die boot is, toe besluit ek gooi gou weer 'n prop. En ja, grootste vis nog 9,5 kg. Ja, dit maak dit al lekker. Maar ja, soek nou 'n grootte, 15 kilos plus. Dis wat ons nou wil hê. Ons is nou moeg vir die klein babertjies. Jy het nog ons groot laat lyk met daai stryp. Ja! All in die presentation. Ja, dis 'n goeie bemarker. Ja, hy is nou nie massief nie, maar dis 'n vis. Wel, nog 'n prop baber wat lyk of hy klaar gespawn het. Al die battle scars is daar. Baie lekker gebeklei op die prop. Ek vir my ons is op prop duty op die prop. Ja, het lyk definitief van hulle het klaar gespawn. Is uitgespawn soos die ene van hulle lyk of hulle nog moet spawn. Maar hulle byt, dis al wat saak maak. Ons het 'n groot baber gesien. Toe gooi Johan en ek dink hy het hom gehaak, maar hy weet nog nie hy is gehaak nie. Maar ons kon sien, het was regtig 'n mooi baber. Toe hou hy aan gooi. En toe swem hy na hom toe. Ek dink nie hy weet hy is gehaak nie. Maar ja, ek dink dit gaan 'n mooi vis wees. Wat sê jy? Ek sê ek stem saam. Ek dink dit ek gaan hier rukkie staan. OK. Terwyl jy hom veg, gaan ek aan my eie ene vang. Ah, hier is nog een, don't worry. Maar ek het daai vis gesien. Hy is duidelik hoor. Die kant toe gaan. Hy het jou fighting belt vergeet. Hy sê nie maar so. Ek sal hom dan op so. Net om julle 'n idee te gee, die water waar ons vang is nie eens kniediepte nie. Dis 30, 40 cm se water waar ons vang. Partymal vang ons hulle in enkel diep water. Hey, daar kom hy nou agter, hy is gehaak. Hey, fighting belt moes ons maar ingepak het. Die toebroodjies ook, ons moes toebroodjies ingepak het. En die brandewyn. Sy pisang. Jy pisang? Ja. Jesus, maar het lank gevat om my vlieg te kry. Blik emmer. Kyk, my pisangkie geland. Johan is nog steeds haar besig. So ja, gaan hom gou help. Daai is definitief 'n groot vis. Gou vir ons skep en help. Kan jy sê my wat is jou grootste baber? 8,5 of 9 kg daaromtrent, maar nog nie bo 10 nie. Ja, ek dink hierdie ene gaan al groter wees. As dit die een is wat ek gesien het, het hy vir my regtig duidelik gelyk. Die is moontlik die tandarts se PB. Hy gee die babers bietjie tandpyn. Ah. Moeilikheid. Yes, daar is hy. Daar het hy net gebreach, is definitief jou PB, chom. Hou dit aan. Daar, hy het nou gebreach daar met sy kop. Dis definitief meer as 10 kilos. Jy moet hom maar bring, chom. Nee, ek het nie 'n windstok hier weet nie, hoor. Dis 'n vliegstokkie. Ek kry nie tyd om self vis te vang. Daar kom hy nou op. Daar is hy. Hey, man! Sien net wit. Baber gee 'n bietjie pyn terug. My GoPro kan net so lank record. Ja, nee, ek weet, jy gaan nou moet pause. Ek laat hom, o, hier gaan hy. Ja, maar hy het al hierdie hele dam vol geswem met jou. Ja, as ek nou op die tip het. Okay, nou moet hy net opkom. Jackie. As hy baber op 'n vliegstok na 'n harde dag se gym, 14.9 kg. Hoe lank het ons met hom gespoog? Ja, ek weet nie, soveel dat die GoPro op 'n rekord het. Maar dankie Marius. Dit was 'n lekker ene. So hy was nou nie klaar gegym nie, hy moes nog bietjie kom gym. Nee, ek kan nie meer nie. Ja, kyk, hierdie ouetjie is ook vol spawnmerke. Yes, check, hulle verwoes mekaar. Shame. Ja, hulle like it rof. Okay. Kan hom maar vir ons kan hy release? Alright, babertjie. As hy, okay, Johan die tandarts het 14.9 kg baber tandpyn gegee op die einde. 6.5 kg graskarp, my broer 11 kg graskarp. My grootste baber was 9.5. En hoeveel het julle elkeen gevang? Hoeveel babers? Saam met daai ene 8. Ek het 9 gevang. Ja, ek het ook 8 gevang. Maar het kon ook 9 of 10 gewees het as ek nie altyd moes afneem en ander ouens se vesse skep nie. Maar ja, Johan, wat sê jy, Johan die tandarts, wat sê jy van die trip? Dit was awesome. Dit was lekker, die plek is lekker, die vlieg, hoe moet ek sê, die vlieg experience was die lekkerste. Ja, baie lekker middag. Kort en kragtig eintlik. Ons was net so 4 uur op die water, maar jy het nie per meer as dit nodig as hy vis aan is soos vandag nie. Ja, die wind het nou begin waai. Jy kan sien die storm is agter ons en op pad, so ja, dis nou gewoonlik sal ons nog vang, maar ja, ons gaan nou afklim want ons sien die moeilikheid is af. Vlug is 'n goeie ding, jy moet dit net betyds doen. Ons vlug nou. Ja, so dis dit vir die keer, tot volgende keer.